En net soos jy gemakkelijk voel, wees net een student van die Bijbel. Hierdie reeks maak soveel mensen vrij. Die wonderlijke Heilige Geest gebruik sy gesalfde woord. En onthou, die Heere bevestig altijd sy woord met wonders en tekens. So dis vir my altijd baie belangrijk, wat word gepreek, wat word geleer in een kerk. Baie keer praat pastoren met mij, ik bedien baie pastoren, doen baie conferenties, en dan sal hulle vir my sê, Henry, help mij met dit of met dat, dan vraag ik net een vraag, preek jy hier oor? Teach jy hier oor? Nee. En dan moet ik vir hulle sê, jy gaan kry wat jy preek. Die Heere bevestig sy woord. So die woordbediening is prioriteit, is verskrikkelijk belangrijk. En ek dank die Heere vir soveel getuienisse, mense kontak ons van oorals af oor hierdie reeks. Maak seker dat jy deel 1 geluister het of gaan luister indien jy dit nog nie gedoen het nie. Ek is nou by deel 2 oor hoe om met angs te deel, baie relevant, baie tydig, baie belangrik, want soveel mense sukkel met angs, vooral in hierdie tyd. Volg gerus op die bord, die Heere Jesus sê in Matteus 6, daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor julle lewe. Wat julle sal eet en wat julle sal drink, of oor julle lichaam, wat julle sal aantrek nie. Nou vraag die vraag, is die lewe nie meer as die voedsel en die lichaam as die kleren nie? Kyk na die voëls van die hemel, hulle saai nie en hulle maai nie, en hulle bring nie by mekaar in skure nie. En toch voed julle hemelse Vader hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Goeie plek om iets te sê. Sê saam met my, ek is baie meer werd as 'n voël. Het jy vanmorgen geluister na die voëls? Ek het baie vroeg met die Here begin praat en daar by ons is baie voëls. En ek wonder toe wat sê hulle, want ek sê vir die Here, hulle is nou besig om U te aanbid. Ek weet nie precies wat sing hulle nie, wat sy koorkie doen hulle nie. Maar kan ek vir jou sê, die Bybel sê, laat alles wat asem het, die Heere loof en prys. Daai voeltjie sing tot eer van die Heere. Amen. So die Heere Jesus wys vir ons vandag, ons Vader voed die voels, hulle kan nie werk nie, hulle het nie besighede nie, hulle het nie fabrieke nie, hulle het nie skure nie, hulle kan nie saai en maai nie, en toch voed hy hulle. En hy wil vir ons wys, ons is baie meer werd as hulle, maar ons as mense kwel ons toch so baie. En ek wil, hy moet kyk in hierdie gedeelte, hoeveel keer gebruik die Heere Jesus die woord kwel? Kyk bykie, maak jou eie study. Hy sê, wie toch onder julle kan deur om te kwel, nee, die Engels sê worry, nee, angstig te wees, een L by sy lengte voeg. Met ander woorde, jy kan nie eens langer word deur om te worry. Al was een ou wat jare terug een liedjie geskryf het oor why worry. En ek wil vandag vir jou sê, worry maak mense siek. Angst maak jou siek. Wanneer jy jou kwel, kan jy niks verander nie. Jy gaan jou nie kan langer maak nie, julle wat langer wil wees. Jy kan jou nie korter maak nie. Die kwelling gaan jou nie maarder maak nie. Ok. Goed, so dit gaan nie help nie. Hy sê, wat kwel julle julle oor klere? Hier is vir al die dames, luister mooi. Jy kry partij vrouens, hulle kyk in die kas nie. Dan is die kas so vol klere. Staan hulle voor die kas en sê, ek weet nie wat om aan te trek. Ek het niks om aan te trek. Goed, kwel jou nie oor klere nie. Kyk mooi, hoe spreek jy alles aan. Hy sê, let op die lelies van die veld, hoe hulle groei, hulle arbei nie en hulle spin nie. Ek sê vir julle dat selfs Salomo in al sy heerlikheid
nie bekleed was soos een van hulle nie. As God aan die gras van die veld wat vandag daar is en môre in 'n oond gegooi word, so beklee, hoeveel te meer, daar wil hy weer vir ons wys, ons is meer werd as die gras en die blomme en die veld en alles wat so prachtig is, al daai goed, die voels, die diere, die gras, die bome, is vir ons gemaakt. En hier is een mooi preek vir 'n ander dag, maar jy weet dat die Bybel sê, ons is die kroonskepping van God. Dink daar. Maar toch kwel ons so baie oor baie dinge. Hy sê, hoeveel te meer vir julle kleingelowiges? En hy gebruik die woord kleingelowig, want vanmorgen moet ons allemaal bely, ek wil vir jou die woord oopmaak en vir jou wys, wanneer jy jou kwel, dan is jy kleingelowig. Ek het reeds in die nacht weer vir die Here gesê, Here, ek is jammer waar ek my kwel, waar ek angstig is oor dinge. Want dit is nie geloof nie, dis hoekom hy sê klein gelowig is. Wat 'n oomblik saam met my, lig jou hand op, en dan sê, Here, ek is jammer waar ek so worry, want het help nie. Ek is so jammer waar ek my kwel oor baie dinge. Kom, allemaal van ons. Here, ek is so jammer waar ek baie keer angstig is oor dinge. So die Here Jesus wys vir ons, jy kan jou nie langer maak nie, hy probeer vir ons sê, jy kan dinge, wat jy nie kan verander nie, moet jy vir hom gee, ek het vir jou laas week gewys. En dis juist wanneer jy goed probeer verander wat jy nie kan nie, luister na hierdie openbaring, wanneer jy jou angstig maak. So let op al hierdie mooie goede, die voels, kyk hoe sorg ons vader vir hulle, die gras, die blomme, die lelies. Hy probeer vir ons sê, kan julle dan nie sien dat julle baie meer werd is as al hierdie goed, maar nog steeds kwel julle. Daarom moet julle nie kwel en sê, wat sal ons eet? Wat sal ons drink? Wat sal ons aantrek nie? Want na al hierdie dinge soek die heidene. Want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. Wanneer laas het jy vir die Here gesê, Vader, ek weet, U weet wat ek nodig het. Hoeveel van julle glo dat die Here vir jou sal sorg, kan ek sien? Hy liedjie wat sê, God sorg vir die mossies, Hy sal sorg vir my. Is jy meer werd as 'n mossie? Hoekom kwel jy jou so? Die Here het klaar met my gepraat, nou praat ek met jou, hy praat deur my met jou. Ons moet allemaal bely en vir die Here sê, vergewe ons Here. Want baie keer, wanneer ons so worry, dan sê ons by implikasie, ek wil jy nou eerlik wees saam met my, ek vertrou U nie soos ek moet nie. Want as ons dan glo die Here is in beheer, dan vertrou ons mos om met ons hele hart. Hoeveel van julle stem saam met my, dat die Here gaan ons deerdra in Suid-Afrika, hy gaan ons help. Kom, ek bring vir jou hoop, man, jy moet reageer. Hoeveel van julle glo dat die Here vir jou familie sal sorg, vir jou kinders en vir jou kleinkinders? Amen. Hier is 'n wonderlike gedeelte, wat jy gereeld moet oorlees, lees en lees en lees, want het bring geloof. Jy is meer werd as 'n voeltjie, jy is meer werd as gras, jy is meer werd as hy mooie blomme wat so prachtig is. Hy het al hierdie goed gemaakt vir ons. Hy sê, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Kwel julle dus nie oor môre nie. Kyk weer, hoeveel keer gebruik hy woord. Want môre sal hom oor sy eie dinge kwel. Elke dag het genoeg aan sy eie kwaad. Het jy agtergekom as jy jou kwel, dis nou die Afrikaanse woord, as jy angstig is, dan beroof die duivel jou van slaap. Hy beroof jou van rus wat jy baie nodig het. Terwyl die Bybel baie duidelik is, die Here gee aan sy bemindes rus. Hy seën sy bemindes wanneer? Terwyl hulle slaap. Het jy geweet dat wanneer jy slaap, die Heilige Gees jou wil bedien? Het jy geweet dat die Here vir jou goddelike drome in die nacht wil gee, openbarings? Het jy geweet dat terwyl jy slaap, die Here jou wil seën op 'n wonderlike wyse? Engele kom daar in jou kamer in en wil jou bedien, en nou lê jy wakker en jy kwel jou oor goed wat jy nie kan verander. Bybel sê, vertrou op die Here met jou, jylle hart,
help my en steun nie op jou eie insigte nie. So, as ons met angst gaan deel, gaan ons vir die Here moet sê, dis laas week, verfris net jou geë, hier is dit, vat dit, ek kan nie, u kan. Ek glo u kan. Ek glo u kan met hierdie probleem deel. Raai wat die Here het geen probleem in. Raai wat die Here worry oor niks nie. Amen. Die Here is nie nervous oor enige iets nie. Gee dit vir hom en glo dat hy kan, okay? En vertrou hom dat hy jou sal deerdra. Met ander woorde, geniet vandag. Hy sê, kwel jou dis nie oor vandag nie. Hy sê, môre het sy eie dinge. Met ander woorde, bepaal jou by vandag. Daar is een mooi Latijnse woord, carpe diem, wat beteken gryp die dag. Dit beteken, vandag moet ons voluit lewe. Kom aan, vandag is ons bevoorreg om onder die woord van die Here te sit. Kan jy amen sê, vandag is ons bevoorreg om die Here te kan aanbid. Kom aan kerk, vandag het ons nog stembande en ons kan sing tot eer van die Here. Ons het hande wat ons kan lig. Ons het hande wat ons kan klap. Halleluja, jy kan nog so 'n bietjie step doen vir die Here man. Vandag, sê saam met my, gryp die dag. Maar nou, as jy jou kwel oor môre en ons allemaal doen, dis hoekom het so relevant is. Ons allemaal moet sê, Here vergewe ons. Ons allemaal moet eerlijk genoeg wees en sê, Here, ons vertrou u dis nie altyd soos ons moet nie, want let op, hy sê, klein gelowiges. Mense so vinnig, woe, en hulle wil die pastoor altyd beïndruk. Nee, ek het groot geloof, regtig. Aan môre kom al so klein toetsie. En dan kry jy die huis sit in 'n gat, en dan sê sommer kwaad vir almal en vir die Here. Waar is die geloof nou? Terwyl Jesus gesê het, jy hoef net geloof te hê so groot soos 'n mosterdsaadjie. Met ander woorde, jy moet geloof in hom hê. Plaas die fokus op hom, hy is groot, hy is goed, hy is in beheer, hy kan alles hanteer, ons kan nie altyd nie. Werp al jou bekommernis op hom, want hy sorg vir jou. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. Ek sal julle rus gee. Ek hou van die Engels wat sê, cast all your anxiety on him, because he cares for you. Luister, angs maak mense siek. Ek het vir jou gewys dat daar selfmoorde in hierdie tyd is meer as ooit van tevore. Net in Japan, laas jaar in die maand Oktober, 2200 selfmoorde. Hulle staan verstom, daar was nog nooit so iets in die wêreld. As gevolg van die inperking, lockdown. Mense voel so alleen, dan word hulle depressief. En dis nou 'n land waar tegnologie fenomenaal is. Maar nou wil ek dadelik sê, as jy die Here nie dien nie, gaan jy dit nie kan maak nie. Daarom kwel jou nie man, kyk na die voels. Hulle werk nie eens nie, hulle sing net heel dag en eet. En mis. Wanneer laas het jy in jou hoentjie gekyk, hoeveel van julle is hoentjie liefhebbers? Het jy al geweet die Here het hoentjies gemaak vir ons plesier en alle troeteldiertjies, maar ek meen hoentjies is die cutest. Ek weet daar's 'n debat tussen honde en katte, maar die hond een wen altyd, ek weet. Is net 'n grappie gewees. Maar het jy al gesien 'n hond, al wat hy doen, heel dag is eet, drink, slaap, mors. En hy gee jou net plesier. Hy blaf baie keer, jy weet nie eens nie, hy sing tot eer van Jesus. Want alles wat gemaak is, die Bybel sê die hele skepping roep uit, kom nou. Maar nou kom Jesus en hy sê, in my eie woorde, kan jy nie sien hoe lief is ek vir jou? Kan jy nie sien hoe lief is God vir jou? Die kroonskepping, ons is geskape na sy beeld, maar jylle kwel. Met ander woorde, jylle vertrou my nie. En ek hoop jy kry hierdie vanmôre, want ons is vinnig om te sê ons vertrou die Heer. Hier is nie een vanmôre wat onder die geklank van my stem sit, en almal wat nou kyk van oral, wat sal sê, ach nee, ek vertrou nie die Heer. Jy sê gou jy vertrou die Heer. En ek deel met hulle aan mekaar elke dag, en dan kom die klein toetsie, klein probleempie, en dan sê ons nou, waar is die Heer nou?
En dan vraag die Heere vir jou, waar is jouw geloof nou? Klein gelovige. Hoekom kwel jy jou? Oor goed wat jy nie kan verander. So die Heere praat met my, ek geef jou nog een paar sleutels wat jou leven gaan verander. Nummer 1, pas jou denken op. Baie krachtige teaching, jy moet hierdie goed, neem een foto, skryf het neer. As jy nie jou denken gaan oppas nie, kyk gauw, dis wat jy vind jou aanval, gaan kry my reeks nou oor oorwinning in jou denken. Wonderlijke, wonderlijke woord wat jou gaan help. Alle depressie, alle angst begin in die denken. As jy goed het bedink, wat nie goed is nie, gaan het emoties opwek by jou. Dit werk ook so in ons verhoudings. Baie keer bedink jy iets van iemand, vat som in jou eie huwelik en jy dink oor jou huweliksmaats iets miskien negatief, omdat jy dink hy of sy is so, en dan is dat dalk nooit so nie, en nou word het een groot geveg in jou kop, en is nie as die waarheid nie. Fyn, kom en hy lieg vir jou, en jy bedink iets in jou kop oor iemand, en jy dink hy persoon hou nie van jou nie, want hy het jou nie gegroet nie, miskien het hy jou nie eens gesien nie, maar jy neem aanstoot, jou stoute ding. En nou bedink jy die goed, en nou maak jy Henkse probleem van niks. Wat sê die Afrikaner? Moet nie van een molshoop een berg maak nie. Kan ek gauw vir jou iets krachtigs wys? Meeste van die tyd is jou probleme nooit so groot soos wat jy dink nie. Pas jou denken op, die Bybel sê, soos jy dink, so is jy. Spreuke 23:7. En jy moet daai reeks gaan kry, so. Pas jou denken op, moet nie toelaat dat enige iets in jou denken kom nie. Sê vir jouself gereeld, my lichaam is 'n tempel van die Heilige Gees. As jy in die oggend wakker word, sê in jouself, as jy daar nie stort staan, staan sommer daar kaal voor die Here, lig jou hand op en sê, Here, ek is open bloot voor U. Ek seën my dag, ek seën my familie, ek seën my gemeente, prys die Here, ek seën my pastoor. Ek seën my lichaam, my hart, my longe, my niere, ek doen dit elke dag van my lewe. Ek leer die kerk dit, né? Kragtig. Begin jou dag reg. En dan sê vir jouself, my denken behoort aan die Heilige Gees. I have the mind of Christ. My denken is nie asblik nie. Want hoe val die duivel jou aan in jou denken? Dis waar depressie broei. Dis waar het gebore word. So nou voel jy sleg oor jouself, het wek emosie, negatieve emosie. Jy dink mense hou nie van jou nie. Nou maak jy Henkse ding van iets wat nie eens daar is nie. Pas jou denken op. Bly die bloed van Jesus oor jou denken elke dag. Dis wat jy doen. Sommer aan die stort of daar in die bad. Tweede sleutel wat ek vir jou wil gee is, hou op om alles te oordink. Oef, hier is te goed. In die Engels sê ons overthink. Het jy geweet, meeste van die tyd wanneer jy depressief voel, is omdat jy overthink. Vra die Heilige Gees om jou denke te vernieuwe, jy moet natuurlijk die woord in jou kry, daarom moet jy daai reeks gaan luister, jy moet nooit een woord, een teaching, een preekie mis nie, nooit nie. Ons maak het veel makkelijk, ons gooi dit veel op al die mediums, dis daar op YouTube, gaan kry dit en share dit. Overthinking, luister, wek emoties van depressie, wek negatieve goed, wanneer jy oor iets dink wat nie lekker is nie, hou jy aan, dink, en ons allemaal doen dit. En nou dink jy, hierdie probleem is verskrikkelijk groot, maar terwyl die probleem toe nou net in jou denke is. En Here, wys my iets, ons moet ons denke vul met die woord, en jy hoor my baie bedien oor dit, as jy bed toe gaan, sit een skrif in jou hart, sit een skrif in jou kop, ek sê hierdie goed vir jare. As jy wakker word, nog voor jy uit die bed uitklim, nee, dan begin jy die woord quoteer. Moet nie vir jou kans gee om te oordink, te overthink nie. Want miskien is jy op die gaan jy op die stadium deur moeilike omstandighede. Daai overthinking gaan nie jou help nie. Wat sê Jesus? Deur om te kwel, gaan nie 'n sentimeter by jou lengte voeg nie.
Het gaan jou niet langer maken. Hij probeert voor ons wijs, dit gaan niet helpen, nie. Worry werk niet. Worry maak jou ziek. Angst maak jou ziek. Angst wekt depressie. Angst maak het mensen niet eerst wil rij op die pad niet, want net nou is daar ongeluk. Angst maak het mensen niet uit hulle huise wil kom nie. Sien, jy deel nie met die goed nie. Ek doen. Want net nou gebeur daar iets buiten my. Kan jy denk dat jy so beangst is, dat jy nergens wil gaan nie, jy kan nie die leven geniet nie, want net nou gebeur daar iets. Wie sit achter angst? Satan, vrees. Dat is mensen wat nie huisbak kan rein. Want net nou val die huisbak. So jy overthink alles. Jy maak jou ziek, jy worry, jy word depressief. Net nou werk jou huwelik nie, nou overthink jy. Ek gebruik overthink, want dit is wat allemaal ken. Jy het een pijn, en nou overthink jy, en nou denk jy, miskien is het kanker. Draak nou heerlik hier binnen, geniet julle die woord. Dis wat mensen doen. En as jy nie gaan waak nie, nou geef vir die duivel plek in jou denken en in jou hart, want dis waar het begin. Hy kry die opening in jou denken. En as jy nie waak nie, sit het in jou hart nou. Nee, miskien het jy net bietjie skeef gelê gisteraand. Miskien moet jy net bietjie omdraai vanavond. Halleluja. Overthinking maak mense siek, want jy worry oor alles, maar worry gaan nie help nie. Worry is like a rocking chair. It gives you something to do, but it brings you nowhere. Ey na. Stop the overthinking. Daarom moet jy deel 1 gaan luister, as jy het nog nie gedoen. Gee jou angst eerst voor hom, en dan los jy dit by hom. Moet nie dit terugvat nie, maar patijn is so verslaaf aan worry en angst. Ek het oor en oor gesien, ek drijf wekeliks duivels uit, maak jy siek is gezond, aan mekaar. Patijn is so gewoond aan worry, is alsof hy sê, gee net my worry terug. Gee net my angst terug. Want baie keer, wanneer mense so onder angst en worry is, dan kry hulle heeltyd aandag by ander. Dat is een goeie plek om iets te sê. Hoekom sal jy aandag wil kry deur depressie of angst of worry? Dit beteken jy plaas al die aandag op jouself in plaas van om die aandag op Jesus te plaas. Kwel jou nie oor môre nie, man. Môre het sy eie dinge, sê Jesus. Met ander woorde, carpe diem, gryp die dag, leef voluit vandag, maak een verskil vandag, kom aan, WhatsApp iemand vandag, bel iemand vandag, bid vandag vir iemand, gee die blom vandag. Want jy weet nie, of jy môre gaan sien nie. Nou worry jy oor môre, kyk gaan na hierdie revelation, nou doen jy vandag niks, jy saai nie, jy bid nie, jy gee nie, jy sit stil, dis wat die lockdown met baie doen, net nou gebeur dat, jy doen niks. En van hulle sien toe nou ooit, môre ook nie. Nee, ek leef voluit elke dag, ek maak een verskil soos nog nooit in mense se lewens nie, want elke dag is 'n gawe uit die hand van ons hemelse Vader. Wel, gaan jou nie langer maak nie, worry gaan jou nie help nie, worry gaan nie help dat dinge verander in jou leven nie, hou op daarmee, gee dit vir hom. Hy weet wat om daarmee te doen. Hou op met die overthinking. Gebed werk, kom nou, saai werk, hallo, liefde werk, liefde werk altyd. Pas jou denken op en hou op met die oordink. Kijk, om oordenking te doen is iets anders. In ander woorde, as jy nou huis toe ry of vanmiddag iets eet of gaan lê, en jy doen jou eie oordenking oor wat ek vir jou gepreek het, en jy laat toe dat die Heilige Gees net die woord, net weer, jy weet, waar hy vars met jou praat en jy denk weer daar oor, maar moet nie jou probleme, jou angst, jou depressie overthink nie. Jy gaan het erger maak as wat dit is.
Daar is mense wat angsaanvallen krijgen. Luister naar mij. Daar is mense wat nie kan slapen in die nacht nie. Koue sweet slaan hulle uit. Vreselijke manifestaties als gevolg van vrees en angst. Want jij denkt je tijd oor daai goed. Terwijl die Bijbel sê, bedink die dinge wat daar boos. So misschien moet ons vir mekaar vraag, waar oor dink ons die meeste? Sê, ek kan nou net so knoppie druk. Elke lidmaat is genommer vir môre. Of jy wat daar kyk van die huis af, moet nie dink jy kan wegkruip nie, ek kyk vir jou. En ek druk net so remote, boom, daar kom jou gedagtes op die screen. Oh, nou raak het heerlik, Isa. En dan gaan ek naar die volgende een toe. Boom, jy dink jy kan wegkruip, daar het jou, daar is jou gedagtes. Hoeveel van julle sal skaam wees? Kom aan, laat toe dat ek in jou leven praat. Hoeveel van julle sal wil wegkruip oor dit wat jy bedink? Hy wil sê, bedink die dinge wat daar boos. Laat die woord van Christus ryklik in julle woon. Pas jou denke op. Hou op met die oordink. Derde sleutel vir vanmôre is, wees voorzichtig wat jy praat. Want jou woorde het 'n invloed op jou gemoed. Kyk bietjie as mense heeltyd lelike goed te praat, dan verander dit die atmosfeer. Wat gebeur in 'n plek soos hierdie waar jy onder die woord sit? Hier's 'n heerlike atmosfeer. Want is God se woord. Jy sit onder die gesalfde woord, dis lekker. Dis soos Petrus wat sê, Here, kan ons nie 'n paar tente hier bou nie? Ek kry sulke ouens, hulle wil my nie los nie, ek moet baie keer in liefde sê as ek hulle bedien, los my, ek moet nou gaan. Sien, is heerlik hier, want hier is atmosfeer. Die woord is hier, sy stem is hier, maar môre daar waar die omstandighede is of probleme is, dan sit dalk nie so lekker of die atmosfeer by jou huis, of by die werk is nie so great nie. So jy moet het verander hoe? Met jou woorde. Jy moet lewe praat. Dis wat ons doen, uitermate, ek bring hoop, want mense kryf vir hoop. En dit maak my so vies, wanneer mense een klomp snert share wat vrees wek. En ek werk so hard om hoop te bring vir sy mense. Want iewers het hy ookie nou ook geleer hoe met 'n foon te werk. Hy moet nie praat nie, hy moet net by die Here uitkom. En nou maak hy 'n videokie oor 'n klomp snert. En dan share mense dit. Jy hoor my hart. En dan wek het vrees. As jy vrees wek, dan is dit net so goed, jy is in die span van die duivel. Op die Here se agenda is herlewing in Suid-Afrika. Kosbare siele moet gered word, kom aan, voor die Here terugkom. Sy kerk moet toegeris word, dis wat ons doen, ten sterkste, ons wek die army van die Here op, kom aan, ons demonstreer die krag van God, pas op wat jy praat, want jou woorde, kyk hier, gaan 'n atmosfeer wek, as die atmosfeer sleg is in jou huis, dan kan jy iets krachtigs teach vanmôre, beteken dit, jy praat negatief, en ons bedien so baie oor wat ons praat, nee? Laas jaar, die jaar van die mond, so by die tyd wil ek al vertrou, dat ons mense volwassen sal wees in die Here, dat jy lewe sal praat, en as jy nie iets goeds kan sê nie, dan bly jy stil, zip a lip, if you can't say anything good, then what do? You keep quiet, shut up. Daar is partij ouwens, nee, as hy net wil stil bly, dan gaan hy 'n blessing wees. Die laaste sleutel wat ek met jou deel. Omring jou met positieve mense. Mense het 'n manier om jou te lig, of om jou af te druk. En ek wil
Ek wil al ons mense bemoedig, kom, jy wat nou kyk, share hierdie wonderlijke teaching met al jou bure, vriende, familie, omring jou met positieve mense, dit is ook om die kerk so belangrijk is, mense wat positief is, mense wat God glo, mense wat die Here vertrou, nee? Ja, ons bedien negatieve mense, my deur staan oop, want ons moet ons lig wees in 'n donker wereld, maar omring jou, hier is vir jou goeie sleutel, as jy met angst wil deel, met positieve mense. Jy sien, hierdie lockdown is vir party so sleg, kom ek jou net verduidelik, wat jy dalk nie verstaan nie, baie families kan nie saam leef in vrede nie. Dis vir hulle, ek wil nou Engels praat, in die Skype, om 5 uur of 6 uur uit die huis te gaan, geloof my, baie huwelik is op so slechte plek, dat, daar rij hy, daar gaan sy, laat jou kinderkie so vroeg af, want party kan nie anders nie, ek voel jammer vir hulle, maar party kan nie saamleef nie, so dis 'n verligting, wanneer hulle die hele dag nie saam is. Nou in die lockdown moes van hulle saam wees, en is 'n bekleier, en ek wil nie eens praat oor die lelike goed, soos molestasies, vreselike goed wat in sekere kringe gebeur, want nou moet mense saam wees in 'n klein huisie die hele dag. En die Bybel sê so ver moontlik, leef in vrede met almal. Let op, hy sê so ver as het moontlik is. Die Heilige Gees wil vrede bring in jou leven, hy wil jou vry hê van angst, kan jy amen sê, hy wil hê jy moet een leven van oorwinning geniet. Dis een jaar van oorwinning. En die Here wil nie, jy moet sukkel met angst nie. Afrikaner praat van fobias. Jy weet, jy kryp het die ouens, hy hou nie van hoogtes nie. Nou het dit so overthink, kyk gou hier, as jy oopmaak vir vrees, kan ek jou iets krachtigs leer, jy hoef nie een demoon in te nooi nie, hy is klaar in. Gees van vrees. Dis soos leens. Die Afrikaner sê, is net 'n wit leentjie. Is nie so nie. Hoe klink vir jou iets soos 'n wit heks? Het jy geweet in jou kulte praat al van wit hekse? 'N heks is 'n heks. 'N leen is 'n leen. Al is nie so iets soos 'n wit leentjie nie. So, jy kry ouens, hy lieg eenmaal, hy lieg tweemaal, hy lieg driemaal, as hy weer kyk, is die gees van leen binne hom. Ek deel aan mekaar met dit. Selle met angst, selle met vrees. As jy aanhou en aanhou en aanhou en daai ding innooi, en jy entertain daai ding. Dan gaan hy gees inkom. En die Here wil sy mense vry van angst, vry van vrees, kom aan, vry van bekommernisse. Geniet julle allemaal die woord van die Here. Moet nie die ding toelaat in jou leven nie. Verander die atmosfeer in jou huis. Praat lewe, sit prachtige muziek op, man. Praat weer mooi oor mama. Want die dag toe jy voor die pastoor gesê het, I do. En jy kon nie wacht nie, want al wat jy aan dink is honeymoon. En nou sal geen honeymoon meer. Nou beraad ek mense die Here alleen weet hoe baie. Sê ek, het jy nie gesê, I do, en hy sê, yes nie. Ja, maar dit was lang terug. Miskien moet jy weer atmosfeer verander. Hou op om die focus op jouself te sit. Sit het op die Here. Mie. Pastoor Herman sê ons, pastoor moet altyd 'n bottie by hom hê. Want party Christen is soos baby, soek altyd 'n bottie. Mie. Wat is die eerste woord na daddy wat 'n baba sê? Myne. En as dit nie hoe mense is nie, mie. Meeste bekleier is gevolg van selfsug. Omdat jy iemand anders niks gun nie. Ek moet klaarmaak, maar ek preek nou heerlik hier. Jaloesie is 'n vieslike gees. Jealousy makes you nasty. Omdat jy ander nie iets gun nie, nou is jy jaloers, nou word jy lelik. Mag hy goed nooit na by ons mense wees. Omring jou met positieve mens. Moet nie jou drome deel met hulle wat nie saam jou gaan droom nie. Josef se eie boeties wil hom doodmaak.
Pas op met wie jy wat praat. Omring jou met mooi positieve mensen en wees lig in 'n donker wereld vir almal. Omring jou met mensen wat jou kan optel en oplig. Kom aan, dis wat jou pastoor doen elke dag. So, ons moet vir mekaar bid. Geef weer een goede woord voor mama, voor papa, voor die kinders. Complimenteer iemand, man. Geef die bloem, geef liefde. Zien wat jij saai, ga je maai. Die mensen zeggen, als iemand net voor mij dit wil doen, wanneer laatst het jij dit gedaan? Wanneer laatst het jij iemand geblees met iets? Wanneer laatst het jij iemand uitgevat met iets? Want als jij zelfzuchtig is, plaats je die focus op jezelf. Dat is gewoonlijk als wat kritisch ook is. Want alles is altijd verkeerd in hulle oog. Want hulle is altijd zelfgecentreerd. Misschien moet ons oor net vandaag weer op Jezus krijgen. En weet dat hij net die beste voor ons instoor. Hij wil ons allemaal zien. Hij is lief voor ons allemaal. Dank God voor hierdie Word en Spirit familie. Omring jou met positieve mensen, hoor net wat sê Spreuke 12, ek sluit af. Bekommernis in die hart van een mens druk dit neer. Maar een vriendelijke woord vrolijk dit op. Hoe goed is een woord op sy tijd? Wanneer laatst het jy vir iemand een compliment gegee? Teresa is baie goed met dit. Ja, nie mol, enige vreemde persoon. Yes, maar jy lyk mooi. Hoi, ek? Ja, ja, jy. Want sy het dit so lang klas gehoor, sy hoor het nie by die huis nie. Pas op! Sê maar weer vir papa, hoe mooi is hy, en hoe handsome is hy, en hy het ook nie een six pack nie, maar het one pack. Toe maar ons is allemaal verpak, moet nie jy bekommerd wees. Jy weet baie goed hoe lyk jy as jy daar alleen voor die Here staan. Een vriendelike woord maak jy hart sommer vrolik. Ek hou van die Engels. Anxiety weighs down the heart, but a kind word cheers it up. Wil jy nie vandag, ek doen dit elke dag van my lewe, God is my getuie. Gister praat ons by die pastoors meeting oor, jy weet, ons help pastore hoe ons meer kan doen om die kerk te helpen in hierdie moeilike tye. En ek dink so, en ek het met my pastore gedeel na die tyd, ons doen dit in oorvloed, oormatig, meer as ooit van tevore, en ons doen dit vir jare, nie net nou nie. Waardeer al die blessings, kom aan in hierdie bediening, kan jy amen sê, waardeer dit. Moet nie het vanzelfsprekend aanvaan, nie. Baie keer, die spreekwoord sê, jy weet nie wat jy het, tot jy dit verloor het. Kom ons staan. Wil jy nie vandag, soos ek, elke dag doen, vir iemand iets mooi stuur, iemand net bemoedig, mag die Heere jou vry maak van angst, lig jou hande saam met my, altyd een teken van oorgawe, dan bid jy saam met my, kom jy wat nou kyk, sê Heilige Gees, raak my weer aan, verander my hart, verander my denke, maak my vry van alle angst, vergewe my, in Jesus naam, waar ek so kwel, waar ek my bekommer, oor baie dinge, wat ek nie kan verander nie, ek is jammer Here, vergewe my, ek vertrouw u weer vandag dat u my en my familie, ons gemeente, al ons kostbare mense sal deerdra. Want u het beloof, ek is met julle tot aan die volleinding van hierdie wêreld. Dankie Here in Jesus naam. Amen.